Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. Hallo, welkom terug en vandag doen ons bietjie iets anders. Ons doen die Mini, die Jack Russell van die karwêreld. En met hierdie spesifieke een is dit die John Cooper ene, wat beteken hy ry baie vinniger as wat jy dink hy doen. Hy kan jou GTI ook laat sweet en met hierdie klere lyk dit amper asof dit Kersfees vader se keuse is om op Kyalami mee te gaan ry. As jy die naam Mini hoor, dink jy waarskynlik aan 'n klein sportiewe karretjie wat soos 'n go-kart om draaie vlieg. Maar min mense weet dat hierdie ikoniese motor eintlik uit 'n tyd van krisis gebore is. Kom ons draai die horlosie terug na 1956. Die wêreld beleef die Suez-krisis wat veroorsaak dat brandstof skaars en duur raak. In Brittanje besluit die motorvervaardiger British Motor Corporation of BMC dat hulle 'n klein ekonomiese motor nodig het wat min brandstof gebruik, maar steeds plek het vir 4 mense. Hulle gee die opdrag aan die briljante ingenieur Sir Alec Isogonus wat iets heeltemal anders ontwerp. Hy plaas die engine dwars voor in die motor en stuur die krag na die voorwiele, iets wat destyds baie ongewoon was. Hierdie uitleg gee die Mini ongelooflik binneruimte ondanks sy piepklein afmetings. Op 26 Augustus 1959 word die eerste Mini bekend gestel. Aanvanklik word hy verkoop as die Austin 7 en die Morris Mini Minor, maar mense begin hom eenvoudig net Mini noem. Die legendariese renjaer en motorontwerper John Cooper sien die potensiaal van die klein karretjie en ontwikkel die Mini Cooper. Skielik begin hierdie klein motor groot V8's verneder op renbane. Die grootste prestasie kom by die beroemde Monte Carlo tydren, waar die Mini Cooper verrassend wen in 1964, 65 en 1967. Hierdie onderwinnings verander Mini se beeld vir altyd, van goedkoop stadsmotor na motorsportlegende. Van vooraf lyk hy permanent kwaad, daar die rooi lig inlaat op die engine kap skree, ek is klein, maar ek sal jou Golf GTI laat sweet. Binne-in, die kajuit voel soos die kajuit van 'n ruimteskip wat deur IKEA ontwerp is. Daar is ronde liggies oral, ronde skerms, ronde knoppies. As jy lank genoeg ry, begin jy wonder of jy dalk in 'n reuse Smartie sit. Maar die sitplekke hou jou stywer vas, soos jou tannie Susan wanneer sy jou na 3 jaar weer sien. Engine, hier gebeur die magic. Hierdie 2 liter turbo engine trek soos 'n laerskoolkind wat hoor daar is 'n gratis pizza in die saal. En die stuur, dis skerper as jou oom se opinies by Saterdag braai. Jy dink nie eers aan draaie nie, die Mini is reeds halfpad daardeur. Die nadele, ja, daar's 'n paar. Die agtersitplekke is perfek as jou passasiers 2 worshonde of een baie toegewyde yoga-instrukteur is. Die bagasieruim, kom ons sê net as jy op vakansie gaan, moet iemand emosioneel gereed wees om net een tas saam te vat. En die vering, dis nie hard nie, dis jy gaan elke spoedhobbel persoonlik leer ken, hard. As jy deur Pretoria se slaggate ry, kry jy jou ruggraat gratis chiropraktiese behandeling. Brandstofverbruik, as jy rustig ry, is hy redelik ekonomies, maar niemand koop 'n John Cooper Works om soos oom Koos op 'n pad na die koöperasie te ry nie. Jy koop hom omdat die turbo sê pssst, mooier klink as die buurman se nuwe klankstelsel. Daai het jy dit, die Mini, dit is nie die mees praktiese kar wat jy kan kry nie, maar dis definitief 'n kar wat jy en jou vriend in gaan spring op 'n lang naweek ergens Clarence toe ry met 'n garage pie. En dit is wat jy wil hê. Dis dit vir Wheelie Vroomstig. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.